Vandag se top stories. Die man wat die pennetjie uit die FIFA handgranaat getrek het, se raad vir SA, maak huis skoon. Bendebaas Geweld Thomas en sy makkers gevonnis. Die DA kap die Nkandla ad hoc komitee en dis waar jy vandag en môre sneeumanne kan gaan bou. Goeiemiddag, ek's Elma Smit. Is die Suid-Afrikaanse sokkeroowerhede skuldig en hoe nou met die FIFA korrupsiewolk? Die Skotse ondersoekende joernalis Andrew Jennings, wat al verskeie boeke geskryf het oor die web van korrupsie om FIFA, het woensdag eenvoudige raad gehad vir SA Sokker. Maak hy skoon. What we don't know for sure is the exact source of the money. I mean, the correspondence I've seen was that the South African Football Association said to FIFA, hold back 10 million of the 100 million you're going to send us and give it to Jack Warner. Now, that's the Football Association, not the government. Now, you should be investigating, I think, is it the Hawks you have now? Should indeed be finding who wrote the check, who took the decision, because this was stealing money from South Africa for football development. But we don't know yet who authorised it. It may not be the government. If it was, lock them up. If South African football is honest, and it could be, talk to them and say, we're not going to zero it, we're not taking part in this ridiculous transition programme controlled by Blatter. I think you want the United Nations coming in, European Union, Organisation of African States, to talk about a conference for restructuring, and just say we're not going to Qatar, we've had enough of this nonsense, and we're not going to Putin land. Suspend the World Cup for a year while this is sorted out. All is possible. What on earth has Danny Jordan been doing all these years working with Issa Hayatou, a man so demonstrably corrupt, embarrassing to be in the same country as him? There's no courage, and there's a very nice lifestyle. Vir die volledige onderhoud met Jennings, luister gerus na die podcast hieronder. Hierdie 17 mans, lede van die 28 bende se Bishop Lywes faksie, word woensdag in die Wes-Kaapse Hooggeregshof gevonnis nadat hulle onlangs skuldig bevind is op 'n magdom aanklagte waaronder 24 moorde. Dit nadat hulle al die afgelope 4 jaar verhoor word vir bendeverwante misdrywe soos rampokkery, huisbraak en die onwettige besit van vuurwapens wat gepleeg is sedert 2006. In die middel van hierdie sogenaamde web van rampokkery staan George Geweld Thomas. Hy is skuldig bevind op 53 aanklagte, onder meer 7 van moord en 3 van poging tot moord. Thomas en sy 16 trawante hoor woensdag hoe lank hulle tronk toe sal gaan. In nog nuus uit die Kaap het die ANC in die nasionale vergadering dinsdagmiddag 'n ad hoc komitee voorgestel om die minister van polisie se Nkandla verslag te ondersoek. Die DA is gefrustreerd oor hoe die verslag opgestel is en ook oor die beperkte magte van die komitee om dit te ondersoek. Maar 'n boikot van die komitee sal hulle egter op langtermyn tandeloos laat in die stryd om die saak verder te vat. Jan Gerber doen verslag. Dinsdag in die nasionale vergadering het die ANC 'n mosie gebring om 'n ad hoc komitee oor Nkandla saam te stel. Die DA se mosie Maimane het 'n verandering aan die mosie voorgestel wat sou beteken dat president Zuma, die openbare beskermer en die minister van polisie voor die komitee moet getuig. Die ANC het dit met hulle meerderheid gebruik om dit af te keer wat beteken dat Zuma nie verplig kan word om voor die komitee te verskyn nie. The report that was tabled by the minister of police is A, unconstitutional, B, it is biased. It is written by a person whose job is dependent on how he writes for his boss if he's going to survive. We cannot simply as parliament accept such a biased report. Die DA sal waarskynlik aan die ad hoc komitee se proses moet deelneem en hulle latere hofgeding wil bring om deur al die prosesse te gaan. Die ANC het reeds aangetuig wie op die komitee gaan dien en dit sluit ou bekendes wat op die vorige ad hoc komitee gedien het, so Cedric Vralek, Matola Mtshega, Loris Kakule, Mama Lokke Kubai en Franso Beekman in. Jan Gerber, Netwerk 24 Parlement. En terwyl sneeu vroeg woensdag in Sutherland en Lesotho geval het, het die eerste ware winterkoue Gautengers begroet met 'n ongewone gesig, reendruppels teen die ruite, en dit in Junie. Beteken die neerslag dat die binneland dalk weer hierdie winter sneeu kan verwag soos in 2013? Kobus Kronje van die Suid-Afrikaanse Weerdienst verduidelik. Daar is 'n afsnylaag oor die westelike binneland en die westelike dele van die land wat baie koue toestande en reënval veroorsaak. Hierdie stelsels kom prioris voor enige tyd van die jaar, so dit is waarom ons nou in die begin wintermaand areas van reënval het oor die noordelike binneland. So dit is nie ongewone stelsel nie, dit kom net nie so baie voor nie.
Ons het vir die hoogliggende areas van die Weskaap reeds nie voorspel en vir vandag na môre te verwag ons steeds oor die sentrale Karoo area, die hoogliggende areas daar ook sneeuval, nie meer soveel oor die suidelike dele van die Noord-Kaap nie, dis Sutherland. En dan môre verwag ons eintlik sneeuval meer oor die sentrale gedeeltes van die Weskaap en dan ook in oor Lesotho en baie klein dele van die hoogliggende areas van KwaZulu-Natal. Wag nie werklik sneeu op hierdie stadium in die sentrale in die noordoostelike binneland nie. In hierdie winterseisoen nie, maar soos ek sê, 'n asmylaag, soos wat ons nou sien, kan enige tyd van die jaar voorkom. Tweet vir ons sneeu foto's en allerhande lekker video's van topstories in jou omgewing of e-pos nuus by netwerk24.com.